zul je andere mensen uitdagen om hulle eie ongeregtigheid te zien en een verschil te maken? Nee, ik was mos 'n baie actieve Christen. Ik was elke zondag in die kerk. Ons hele sociale leven het gedraai rondom my NG gemeente op Grabouw waar ek groot geword het. Maar ik heb die vraag gevra oor hoe werkt God wat sy helfte van zijn mensen daarboe in die sendingkerk afgelaai word vir kerk en ons kon sit hier alleen binnen in die witkerk in die dorpie. Hoekom werk het? Hoekom het ons dan nie saam sonnaarskool en saam nagmaal en hoekom ons nie saam in die skool en hoekom het allemaal hier diezelfde geleenthede nie? Ek het gevra, hoekom is dit so? Wie het so besluit? Wie word daar deur bevoordeel? Wie word daar deur benadeel nie? En dan een ander baie belangrike vraag, kan het hier anders werken? En as dit so anders werk, wie gaan dan daardoor bevoordeel word, en hoe gaan die wereld dan wees? En gaan die wereld nie dan dalk 'n bietjie nader wees aan die evangelie, as wat het nou is? So ek dink is die vraag te vraag, en blootstelling. Is ons nie al oor hierdie goed? Nee, ons is beslis nog nie oor die rasgoedie, nog lankie. Ek meen, ek dink net die hele Fees Must Fall campaign hier so op, wat noem mense dit, veldtog, die Fees Must Fall veldtog. Die Stellenbosch het dit vir ons duidelik gewys, die rasisme waaroor studente getuig het. So die rasding is definitief verby nie. Die bevoorregting op grond van ras sal nog vir geslagte lank aanhou, Marius. Die toegang tot kennis, die toegang tot koneksies, die toegang, die hele kultuur van leer, die hele voorreg om geslagte lank geleerde mense te hê in jou familie, teenoor om het nie te hê nie. So, daai goed gaat nog lang aanhou. Dan kan ek praat oor gender ook, en ek het gesê, ek is benadeel net in een kategorie van hoe ek myself bekend gestel het, en dis geslag. Dit gaan steeds aan. Vroue vul baie klein persentasies van bestuursposte in ons land. Vroue word ongelooflik blootgestel aan geweld. Dit weet ons, ons ken die geweldstatistiek in die land. Vroue word baie beperk binne in hulle rolle traditioneel, wat stereotyp aan hulle toegesê word. En wat ongelukkig ook deur die kerk en deur die verstaan van die Bybel, soos wat dit baie keer in die kerk geleer word, aan vroue en mans gegee word.